Bini, en hy is meneer Marius van Rensburg. Marius, wat een voorreg. Eddie, baie dankie, en dankie dat jy my so baie mooi voorstel is op schools, wat you call it? Supersport skole. Ja, so baie dankie. Ja, wat een voorreg om hier vandag te sit, om die Pumas onder 21 span vir die eerste keer in die skildfinaal te kan sien speel. Marius, een groot seisoen, een baie groot seisoen vir hierdie jongmanne wat voorbij is. Vertel ons een bietjie, kom ons gaan terug en hoe het gegaan met hierdie manne hierdie seisoen, want as hulle hier kom by die finaal, dan was dit een uitstekende seisoen vir julle ouens gewees. Ja, definitief, ja. Ach, laat so baie dinge gebeur die laatste tyd, Henny. Ons het een groot besluit geneem om ons professionele spanse africhters en Coach Jimmy ook betrokken te maak, so dat ons is bezig om te kyk na pipeline vir die Pumas vorentoe, sodat ons spelers kan deurbring, ons eie spelers deurbring en met die professionele span te kan uitkom. So ja, definitief een baie goeie geleentheid vir elke speler wat betrokken is en betrokken was. Die wedstrijde was baie goed bygewoon ook daar, hierso in Middelburg, so daarvoor sê ek dankie vir die gemeenskap van Middelburg, maar dit was baie taf gewees. Ons die Griffins, wat die laaste 7 jaar die toernooi wen, het ons in welkom gaan speel en gewen, so die span is onoorwonde, en dis die rede vir die dag hoekom ons so op Middelburg in die finaal speel. Marius, baie interessant wat jy ook dan met my meegedeel het hierdie week, dit is hoekom Coach Jimmy ook hier is vandag, na afloop van die wedstrijd, is daar baie groot dinge wat gaan plaasvind, interessante dinge, eindelijk verrassings vir baie van die manne. Vertel ons 'n bietjie meer. Ja, soos ek vroeger gesê het, het ons besluit om ons eie pipeline te bou, en baie van die spelers wat tans hier speel vandag, het een baie goeie kans om 'n development contract te kan kry vorentoe. En van die spelers ook is deel van die UXI instituut daar in Nelspruit, wat begin in die laaste 2 jaar, en soos jy vroeger in die week van my gesê het, daar is baie goed wat gebeur met die Pumas definitief, en ek dink dit is een baie goeie geleentheid vir elke liewe speler op die platform om geleentheid te gee om 'n professionele speler te word. Marius, as ons kyk na verlede jaar, die professionele span, die Pumas, wat dan ook Karibeker kampioene was, hierdie jaar wat hulle deurgegaan het na die finaal toe, ongelukkig vastgeval het in die Cheetahs, maar dan ook vandag die onder 21 finaal. Marius, rugby is gesond in Pumaland. Ja, nee, ek dink ons is baie geseën die laaste 2 jaar gewees, maar ja, jy weet enige iets waar daar sukses is daar pipeline wat gebou was, of bouwstede wat gebou was die laaste klompie jaar, en ek dink alles wat ons gedoen het, van dat ons hier begin het in Witbank en afgeskryf het in Nelspruit toe, het in die einde van die dag die sukses gebring, so baie bevoorreg, baie trots op die span, baie trots op almal wat betrokken is, die borge, die afrigters, die spelers, baie trots op, en ek dink op die oomblik is die Pumas besig met opwaartskurwe, en ons is baie trots daarop. Ons sien uit na hierdie wedstrijd vanmiddag, dit gaan een titanische strijd wees, want al twee hierdie spanne is reg, dit gaan een finaal wees, uit die boeken uit, maar is baie sterkte en dis lekker om saam jou te wees. Ja, nee, definitief, die Opie Olifant het nog, jy weet, so paar jaar terug het hulle in die kap gespeel, so hulle definitief een baie goeie structuur daaronder in termen van hulle development, maar ja, dit gaan een baie harde wedstrijd wees en laat die beste span wen. Naar die beste span wen. Kom ons kyk gaan na die spanne, en eerste na die Pumas span, terwyl wel die vleels, die 14 vleel Leecham Adams, en nummer 11 vleel Siyabonga Ngobeni. Siyabonga Ngobeni met die nummer 11 op die rug, en dan Leecham Adams met die nummer 14. Ja, Siyabonga is tans een van die voorste 3 drukkers in die competitie. Ek dink hy 5-3 in die 4 games gedruk. En ja, die 2 centers het nou al die laaste 4 games al 2 saam gespeel. Jan Joubert is ook die onderkaptein van die span. Baie ervaring, ek dink die feit dat hulle allemaal saam gespeel die laaste tyd, is dat so goeie synergie tussen daai buiten agterspelers. Dan die 2 centers, jy het juist gepraat nou van Jan Joubert met die nummer 12 en dan Vuyelwa Nkosa met die nummer 13, uitbindende paar. Ja, Vuyelwa is een seun van Witbank, hy kom al lank al deur die systeme van die Pumas en ja, definitief ook iemand om dop te hou vandag. Dan vraag net die skakelpaar op nummer 9 Louis de Bruin en nummer 10 Russell Fredericks. Ja, Russell is as een baie begaafde rugby speler, jy sal sien dat sy skopvoet is baie goed, ook een van die toppuntemakers in die competitie, en ja, dan word hy ook dan goed aangepas dier die skrimskakel. So definitief die achterlijn wat baie gevaarlik is om te kyk vandag,
hou hulle dit allemaal dop in die achterlijn. Die Lostrio, nummer 8, Jabula Shabangu, nummer 7, André Nel en nummer 6, Ricardo Correa. Ja, Ricardo Correa is een van die uitstaande spelers in die span op die oomblik, die pak voorspelers. En dan ook Njabula. Njabula is een baie jong, is 19 jaar oud seun, maar hy het al klaar gewys, hy kan op die vlak speel, so definitief goed genoeg om hy te kan speel. Uitstekend, die twee slotte, die slotpaar, Steven Tyler met die nummer 4 en Dries de Pree, ook die kaptein vanmiddag met die nummer 5 wielig. Ja, dat is die twee senior mannen. Dries is die kaptein van die span en Stefan gaan na een of andere universiteit toe. Ek denk is either die Pik of Maties die jaar en dan gaan Dries definitief na die Pik toe. So, die oukies het ook een geleentheid om uit die competitie uit, weet, na Wasikap te gaan speel volgende jaar. Dan die twee sitte, die mannen voor in die Indian kamer met die nummer 1, Kolisi Nzama, nummer 3, Shandor Radnai, en dan die man in die middel daar wat die dinge aan die kook hou, is Lawrence Erasmus. Ja, ach, ek dink as jy vir Jimmy gaan vraag oor, jy weet, oor die drie mannen gaan, ek vir jy sê, dis die anker van die span, die ouwens dat die skram ophou en die ouwens dat seker maak dat ons kry front, go forward bal, en ja, ek dink ouwens Shandor en Nzama is mannen wat dat kan maak voor hem toe, so definitief opgewoon om hulle ook te kan sien. Dan is dit die twee spanne wat nou op die veld verskyn, die OP Olifante reeds op die veld, en dit is die Puma manne wat opdraf met hulle prachtige wit en pink, uitstekende kleren, prachtige kleren van die twee spanne, kenmerken die pink van die Pumas. Ja, die pink staan uit, soos altyd, was een baie goeie besluit, baie lang terug gewees om die pink in te bring, definitief, die OP self, sy swart en rooi is ook erkende trui wat ons alle jare gesien het, so ja, definitief baie mooi en al bekante. Ons gaan vandag kyk, terwyl die manne daar is en ons wacht vir die afskop, gaan ons kyk na die span van die OP, nummer 15, Bani, nummer 15, nummer 14, Vleel is Hiela, nummer 11, Vleel Mokuena, en dan die twee centers, De Klerk en Visses. De Klerk en Visses, die twee centerpaar, en dan die skakelpaar, nummer 10, die Jago Swart, ook die kaptein vanmiddag, en dan nummer 9, die skramskakels van die pool. Agste man Klaassen, nummer 7 Bota, nummer 6 Injendwana, nummer 6 opbeelig, die twee slotte is van Rensburg en Kachugunu, en dan voor het ons vir Kilian, Limba en Erasmus. Die man met die vlijkje op die veld vanmiddag is meneer Matumela. Hierdie wedstrijd wat reeds begin het, en dit is die Pumas wat skoon maak. Hulle maak skoon, lekker diep skop, en dit is die Pumas wat opvolg. Man word daar in sy spore gestuit en dan sê die OP wat kom met aanval. Hulle volg tot so byna op die tentere stippellijn. Waar die Pumas vir hom wacht, dit is nummer 9 van die OP Swanepoel wat wacht daar vir die bal om uit te kom. Hy wacht vir die bal. Dis die loskakel wat skoon maak, hy gee die bal lig. Onder die bal in, die bal wat spring en dit is die OP wat opkom. Hulle is so paar meter buitenkant die kwartgebied van die Pumas waar meneer Matumela hard op sy vlekkie blaas. Marius, hierdie gaan een interessante kookwarm wedstrijd wees vanmiddag. Nee, verseker, en hulle begin soma al twee spanne baie vannacht. En is Jan wat die bal nou weet wat hom gaan uitskop, na strafskop. En hy gee een lekker allemintige skop, hy jaag die bal uit daar aan die oorkant van die veld. En die lijnrechter, oftewel die assistentskeidsrechter, gaan staan daar so tussen die 10-3-stippellijn en die kwartlijn. Dit is waar hier die lijnstaan gaan plaasvind en dit is die Pumas ingooi in die lijnstaan. Ja, wat ons kan verwacht om te kyk, dit is baie nabij genoeg vir die Pumas om te mol. Kom ons kyk wat doen hulle. Dit is die Pumas wat die bal het en hulle gaan voor en toe, hulle drijf mooi voor en toe. Dit is die bal wat steeds, maar dit is die skeidsrechter wat blaas. Hier is die finaal van die Karibeker skuld onder 21, die Pumas teen die olifante daar uit die OP. Dis die eerste skram van hierdie wedstrijd, Marius, interessant om te sien, hoe gaan hierdie twee spanne die mekaar opweeg? Ja, dit is belangrijk, dit gaan belangrijk wees om te sien, die oorhand in die skrams vandag, en ek dink dit gaan baie dinge bepaal. Lekker ondersteuning hier vanmiddag, ek hoor hier op die paviljoene hoe die mense
hulle ondersteun, hulle skree. Dis Van der Poel wat wacht vir die bal. Dis die loskakel, die Jago Swart vir die bal liggie. En onder die bal is die Pumas, hierdie vleelkie, en hy vat vast en hy kom met hom. En die bal is uit, is die lijn staan. Ja, weer is die lijn staan vir die Pumas. Kom ons kyk wat doen hulle, dis net so 5 meter binnen die, die halfgebied van die Pumas. Lijn staan en dit is Laurens Erasmus. Laurens Erasmus wat hierdie bal gaan invoer in die lijn staan. Bal wat bietjie rondgeslaan word daar. En dan is hier die skeidsrechter wat op sy fyke blaas. Marius bietjie gechommel daar gewees. Ja, bal wat gemis is deur André Nel in die lijn staan en ook aangeslaan was in die achterlijn deur Russell Fredericks. So dis 'n skram vir Oopje. Dis 'n lekker lente, warm somersmiddag, lentemiddag. Weet nie hoe kan ons dit sê nie, want dis eintlik nie lente nie, dis somer, dis lekker warm hier in Middelburg. Ja, dis baie goeie weer vir die finaal. Ek dink die man op die veld gaan lekker warm kry vanmiddag. In hierdie wedstrijd, want dit is een vinnige wedstrijd, hulle het vinnig begin, en gaan hulle die hele tijd so aanhou, dit sal ons moet wacht en kyk, want dit is die skram wat gevorm word. Ja, definitief kan die weer die fiksheid bepaal van albei spanning. En dit is die Oopje wat kom in die bal, en dit is die Oopje wat nou vorder, en is binnenkant die kwartgebied van die Pumas. Dit is die Oopje wat teruggee, en dit is die Oopje wat deurgaan, en hy druk hom nou. Dit is die Oopje wat druk daar, en dit is Bota. Bota, nummer 7 flank van die Oopje wat deur is, en hy druk hom. Baie goeie hanteerwerk gewees daar, dier die oostelike provinsie Olifante. Nou is dit die verdoelskop wat wacht. Ek sien Njabula Shabangu wat bietjie krippel loop daar, lyk my daai been van hom, Marius, as ek so kyk. Ja, definitief, en die been is al klaar gestreep van die begin van die game, so dit lyk daar probleem vir die Pumas. En dit is nummer 10, dit is Diego Swartz, ook die kaptein vanmiddag van die OP Olifante, wat André Pale toe het die bal gestel. Hy die bal gestel so 2-3 meter buiten in die kwartgebied van die Pumas en dan tref hy die bal. Die vlaggies gaan omhoog en die telling hier in Middelburg, hier die finaal, die Karibieke Skuld finaal tussen die OP Olifante en die Mpumalanga Pumas onder 21 is 7-0 in die guns van die Olifante. Baie lekker, baie lekker aksie hier vanmiddag, Marius, lekker aksie hier in Middelburg. Ja, baie goeie begin vir die oostelike provinsie. Pumas wat sal seker maak om volgende punt aan te teken. Russell Fredericks wat skop en hy skop die bal diep. Hy skop die bal diep en dit is die nummer 8 daar van die OP. Klaasens wat die bal gevat het binnenkant sy kwartgebied. Die manne waar haar spook om besit en as het weer Swart vir die bal kry. Hierdie man het 'n goeie voet aan hom. Hy skop hom tot diep binnenkant die kwartgebied en die bal wat rol. En dan is die Pumas wat daar kom en hy, die man, hy gee terug, hierdie man het, is baie aksie daar. Daar is nou losgemaal daar, so 5 meter van die doellijn van die Pumas. Dit is die Pumas wat die bal skoon maak, hy geef vir hom lig, en dit is een aanslaan daar op die halflijn. Ja, die Pumas is baie gelukkig daar, om daar weg te kom uit hulle gebied. Hier is dan so'n lichte windjie wat blaas vanmiddag hier in Middelburg. Hier dier die prachtige stadion van Hoërskool Middelburg. So'n lichte windjie wat blaas. Ek dink as dit nie vir hierdie windjie was hier, dan was dit verskrikkelijk warm geweest, maar dit is lekker, dit laat jou seker verlang dan Nelspruit, Marius.
Ja, dus definitief baie dieselfde tipe weer as in Nelspruit. Maar ja, baie baie goeie weer vir baie baie goeie rugby. Dus hierdie skram moet gaan sak en is terug daar op die halflyn. Die skram moet gaan sak en dit is die Pumas wat hierdie bal gaan voer in hierdie skram. Louis de Bruin met die bal in die hand. Dis die bal wat afkom en dit is die Pumas wat... Daar kom hy deur nou, dis die Pumas. Hy vorder steeds van die bal. Dis die Pumas. Hulle wag nou vir die bal om uit te kom, dan kom die bal weer uit en dit is die Pumas wat die bal kry en dit is 'n ongelukkige aanslag, maar dis meneer Matumela wat baie hard op sy vletjie blaas Marius, want omkantspel daar deur die oostelike provinsie. Ja, die oostelike provinsie was nog besig om terug te kom, so hulle was na omkantposisie en dit is Jan wat dan gaan palle toe gaan vir die eerste punte van die Pumas. Hierdie is tamelike reguitskop. Tamelike reguitskop daar vir die Pumas. Die man met die nommer 10, die loskakel vanmiddag, Rasmus Frederiks. As ons kyk na die seisoen so ver, Marius, tot waar nou is hier met die finaal, hoe was hierdie man se skopwerk geweest? Ja, nee, wat sy skopwerk was baie goed geweest die hele seisoen. En ek dink dis die een van die redes hoekom die Pumas baie goed gedoen het tot hier toe. Kom ons kyk wat maak jy met die reen. Die vlaggies vlieg omhoog. Die Pumas is op die bord. 7-3. 3 punte, raai strafskop deur die Pumas, uitstekend. Ek dink nie dit is die Pumas wat vir die OP 'n boodskap stuur en vir hulle sê moenie foute maak nie want ons gaan punte kry. Ja, nee, definitief. En soos ek gesê het, Russell weet waar die paal sit. So ja, dit sal belangrik wees dink vir die Pumas om uit hulle gebied te kom want dit vir die laaste 10-15 minute is die OP besig om hulle te pen in hulle eie gebied. Daai afskop wat plaasgevind het en dit is nou 'n vaste skram wat gaan plaasvind. Vaste skram diep binne in die halfgebied van die Pumas. Dit is die OP wat hierdie bal gaan voer in daai skram. Maar is maar so ver lyk dit vir my asof die skramwerk aan beide kante baie goed in mekaar opweeg. Ja, definitief, veral in die eerste skram. So kom ons kyk wat gebeur in die tweede een. Dan is die agste man van die OP wat al wegbreek met die bal. En die skeisregter blaas harde op sy vlekkie neem Matumela. Hy is tussen die palle deur. Ja, hierdie man lyk my sy versie. Hy is tussen die palle deur. Ja, hierdie man lyk my sy versie is ook in. Sy korrel is ingestel vanmiddag. En dit is die OP Olifante se telling wat aanskuif na 10 punte toe, 10-3. Maar dis nog baie vroeg in hierdie wedstryd. Nog baie baie vroeg en nog baie aksie wat wag hier in Middelburg vanaf Hoërskool Middelburg se sportgronde waar ons hierdie finaal vir jou bring en dit is die onder 21 finaal in die Karibeker skild. Dis die OP wat die bal vorentoe klap en dit is die Pumas wat hom wen. Voordeel word nou gespeel deur meneer Matumela. Britte krag wat daar vorentoe gaan. Dis die Pumas met die bal in die hand en hulle wag vir die bal weer eens. Dis die Pumas wat dryf daar. Die manne praat met mekaar, hulle praat met mekaar. Dis die Pumas wat wag vir die bal en ons het die bal wat uitkom. Die Pumas dwing die fases af. In hierdie segment van die wedstryd, hulle dwing die fases af, dan is dit die bal wat afgaan daar, hulle gee 'n bietjie lig. Dis die bal wat vorder daar met die agterlyn van die Pumas. Ja, baie goeie besit hierdie Pumas. Die bal gaan weer uit daarna. O, daar breek hy dwars deur.
Dis die Pumas, hulle gaan hom kry, hulle is oor en hy druk hom nou. Wel, wel dan. Pragtige 3 daar gedruk deur die Pumas en kom ons kyk net wie is daai nommer, wat is daai nommer op daai rug van daai man wat hom gedruk het. Uitstekende loopie daar. Uitstekende loopie daar gewees, Marius, wat 'n loopie. Enige vleuelse droom. Ja, nee, is Russell, die 10 wat gedruk het, Russell Fredericks, ook die man wat hulle sal aanlê om die 3 te verdoel. Uitstekende loopie. As ek so kyk na sy aftrap en na dit wat hy doen daar op die veld, ek dink is enige vleuelse droom om so te kan gaan, Marius. Al is hy nie 'n vleuel nie, maar werklik waar uitstekende wedstryd, uitstekende spel deur hom gelewer. Nee, definitief. Dit was 'n baie goeie binnebuite en omgekeerde bal vir die Pumas en hulle druk hom in die hoek. Ons wag nou vir die verdoelskop. Dis die bal wat gestel word so 2 meter van die oorkantste kantlyn. So 7-8 meter buitekant die kwartgebied van die Pumas, ag van die OP waar hy hierdie bal gestel het. Baie skyn skop maar is. Ja, hy kon lê voor toe hy skop. Ongelukkig het hy hom verbygestoot daai een, maar die telling vanmiddag OP Olifante 10, die Pumas 8 in hierdie finaal van die onder 21 skild. Karibeker skuld hier in Middelburg, Mpumalanga. Baie lekker opwindende wedstrijd, want al twee spanne is bereid om die bal te hardloop. Typische finaal en hulle vat elke punt, as daar een strafskop is en hulle kan pale toe gaan, is dit pale toe, want hulle soek die punte. Daar is nie nog een wedstrijd na hierdie nie. Nee, daar is die wedstrijd die daar oop wat weer die bal krijg, oop op die aanval nummer 7. En hy word aangeslaan in die skam vir die Pumas. Hierdie skram moet gaan plaasvind so tussen die kwartlyn en die doellyn van die Pumas aan die oorkant van die veld. Dis waar die twee spanne gaan sak vir hierdie skram, hierdie vaste skram. Meneer Matumela wat nie heeltemal tevrede is met die skram daar nie, hy is nie heeltemal tevrede hoe die manne bind en hoe die manne sak daar nie. Hulle gaan weer skram. Dis die Pumas wat vaststaan in hier skram, dan is dit die bal wat uitkom hier aan die oopie kant. Dis die oopie wat vorder, hulle is nou baie na by die doellyn daar van die Pumas waar hulle nou spook om besit van die bal. En dan is dit die oopie wat nou beweeg, hulle beweeg aan die oorkant van die veld toe. Dis die Pumas wat keer vir al wat hulle werd is. En dit is meneer Matumela wat hard op sy vlekje blaas. Iets het daar in hy los gebeur, Marius. Mens kan nie mooi sien nie. Ja, ek denk die Pumas het omkant gegaan daar in die strafskop vir die oostelike provinsie. Ek denk hulle gaan weer skram vat. Hulle was baie goed in die vorige skram gewees. Dit is weer een skram en hierdie skram is so 5 meter van die doellyn van die Pumas af. En dit is die oopie se bal om in te gooi. Ja, die Pumas sal seker maak dat hulle moet keer hierso en die bal terugkry, want ek dink dis is 'n baie gevaarlike skop wat wag. Ja, dis
die Pumas wat nou sal seker maak dat hulle minder foute maak en dis die tweede keer wat hulle sukkel by die afskop en seker maak die bal te kry by die afskop, want elke keer eindig hulle in die kwartgebied van of baie naby 5 meter weg van die doellyn af, so seker maak dat hulle die bal in die hande kry. Dit is die kaptein Diego Schwartz. Diego wat nou die bal maak staan en hy gaan aan Lepale toe om te kyk of hy nog 2 punte kan byvoeg. Lekker opwindende finaal hier. 20 minute verstreke, was dit 17-8? 17-8 in die guns van die OP Olifante. Ja, so byna 20 minute verstreke. En die tyd vlieg verskriklik vinnig, veral as jy 'n lekker rugbywedstryd kyk en 'n opwindende wedstryd soos hierdie in Marius. Nee, definitief nie. Dis die Pumas wat afskop en hy skop hom diep. Onder die bal en is daai nommer 7 Botha wat die bal vat vir die OP. Een ding ook van die OP, as hulle met die bal vorentoe dryf, dan kan jy daai voorspelers omtrent onder een kombers toemaak soos wat hulle vorentoe gaan. En dit is die Pumas wat die bal kry. En dit is die Pumas wat steeds met hom gaan. Dit is nommer 10, daai nommer 10 van die Pumas, Russell Fredericks, wat baie goed doen met die bal in hand. Dis weer die bal wat uitkom in die Pumas se kant en dit is hulle, die Pumas wat nou vorentoe gaan, hulle is binnekant die kwartgebied van die OP. Terug daar na nommer 1 toe van die Pumas, dit is Nkolisi Nzama en dis een strafskop vir die Pumas. Een strafskop, weer eens onkant spel daar dier die OP. Ja, ek dink die OP doen baie goed met die opskiet defense en die opskiet verdediging. En so nou en dan is hulle onkant en by die keer die scheidsrechter dat gesien en hulle gestraf daarvoor. En dit is die kaptein wat wys, Dries de Pree wat wys, die Pumas gaan weer palle toe. En hierdie keer is dit die nommer 12 center, Jan Joubert wat gaan aan lee. Een baie reguitskop Marius, een lekker reguitskop. Kom ons kyk wat maak jy met hierdie een. Nou, ek wil nou kyk hoekom die nummer 10 nie skop nie, Russell Fredericks. Maar ook een baie goeie skop, 3 punte vir die Pumas. Baie goeie skop daar deur Jan. En dit is die Pumas telling wat nou aanskuif na 11-17-11. Hierdie een baie lekker opwinnende wedstrijd aan albei kante. En as jy in die halfgebied kom van, van jou opponente en jy maak een fout, is daar punt teen jou, verseker so. Ja, ek dink is die geval op die oomblik in die wedstrijd. As die spanning kom in die halfgebied of in die kwartgebied, dan teken hulle punt aan. Baie goed opgevolg daar deur die OP. Afskop wat daar teruggewen word deur hulle. En dit is die Pumas wat met die OP terugloop daar. Hulle loop met die OP manne terug. Dan is het wel die bal wat uitkom in die OP'se kant. En het is die eigen zwart wat gee daar vir sy achtste man. En het is die heel achter, dan is die nummer 14 vleel, maar hy trap uit. Dit is die lijn staan, wat sê die skeisrechter? Ja, dit is een strafskop, dit is omkant van die Pumas. O, hy vat die spel terug daar na die oorkant toe. En as ek so kyk, is dit die OP wat gaan aan Lepale toe. Precies wat ons gesê het, as hulle in die halfgebied kom en as een foutjie, dan is dit palle toe as al punte kan kom, maar al punte wees, hier is het finaal. Ja, definitief, en Diego Swart het een baie, baie goeie skopvoet, en hy is ook die kaptein, so hy maak self die besluit. Dit lyk amper of Diego die Macarena daar wil dans voordat hy skop.
Daar is kop wat ik niet gemaakt het nie. Die vlag is het afgeblei. Die vlag is wat afblei en die telling steeds 17-11. Met so 24 minuten verstreken in die wedstrijd. Tijd vliegt zo so vinnig. Hulle sê mos tijd vliegt vinnig as het lekker gaan Marius. Nee, definitief. Ja, maar ek baie opwindende wedstrijd en direct uitgeskop daar deur die Pumas. En hulle gaan terug vir die lijn staan van waar hy geskop het en dit is so op die 22 op die kwartlijn van die Mpumalanga Pumas onder 21s waar die oop die bal gaan ingooi. Marius, maar hulle gaan terug. Wat het daar gebeur? Daar gaan nou een skram wees. Wat het daar gebeur, Marius? Want hy het hom direct uitgeskop, maar hulle gaan terug vir een skram. Ja, ek dink dis die keuse van die kaptein, of die lijnstaanvat of die skram, ek dink hulle is meer dominerend in die skram, so hulle van die skram. En het is omtrent recht voor die palen daar op die kwartlijn. Waar dit die oopie olifante is wat die bal gaan ingooi, dit is die olifante se swannepoel met die bal in die hand. Ook een baie bedrywige skramskakel. Dit is Klaassen wat al wegbreek met die bal en dan is dit die Pumas wat wikkel en hulle wikkel omtrent om te keer daar en dit is lijn staan wat gaan plaasvind so 5 meter, 6 meter van die doellijn van die Pumas. Waar hier die lijnstaan gaan plaasvind en het is die OP's lijnstaan om in te gooi. Dis die OP wat kom met hulle rolmaal beweging en hulle gaan steeds voorin toe. Dis die Pumas wat met keer en dis het 3, die skeisregter blaas op sy fluitjie, dis het 3 vir die OP. Kom ons kyk wie staan op met die bal daar. Dit is die 8ste man, dit lyk vir my soos nummer 8, hulle 8ste man. En dit is Klaassen wat daar opstaan en dit is hy wat die 3 gedruk het. Klaassen wat die 3 gedruk het daar vir die 22-11 met die verdoelskop wat wag. En dit is Diego Swart met die bal in die hand. Die man skop, hy skop baie goed, sy is secure, hy is baie secure, sy korrel is in. Ja, ek denk die Pumas maak het vir hulle baie moeilik. Het is nou 11 punte verskil in die wedstrijd en ons is maar nog net 27 minute in die wedstrijd. Die hy is zwart met die skop. Een skop wat is nie baal deel is, en dit is extra 2 punte wat bykom vir die OP. En die telling tans na 27 minute wat verstreke is in die eerste helft in die wedstrijd, is dit dan 26-11 in die guns van die OP olifante. Maar daar is een gesegde, Marius, it's not over till the fat lady sings. Ja, ja, definitief. Nee, daar is toch baie tyd. Pumas minne foute maak. Spanne wat baie onbekend is met mekaar. Die eerste keer wat Pumas gaan rolmaal. So kom ons kyk wat gebeur. Dus die OP wat hy lijnstaanse bal vat. Erasmus wat ingooi met die OP wat omvat. En die skeisregter wat sê kom terug. Wat sê kom terug. En dis een vaste skram, Marius. Ja, soos is gesê het vroeger, die skrams is baie gelijk. Pumas kan ingooi, soos is nog een geleentheid vir die Pumas om punt aan te teken. 5 meter van die doeling van die OP waar die Pumas hierdie bal gaan ingooi en het is die Pumas Louis de Bruin daar met die bal in die hand. Ook een baie bedrywige skramskakel, hierdie Louis de Bruin.
veld. Dit is 'n uitstekende wedstryd, 'n lekker finaal hier in Middelburg. As ek so terugkyk en ek dink aan die skramwerk, ek dink die skrams, hulle gee baie goeie kompetisie vir mekaar in die vaste skrams, Marius. Ja, dit is gelyk asof die Pumas voorhand begin kry in die laaste skram. Ek dink dit gaan baie afhang hierdie van die fiksheid van die twee spanne. Hoe langer die wedstryd aangaan, ek dink die tweede helfte gaan 'n baie interessante 40 minute wees. Verseker so, en dit is nog 2 punte by, dit is daai 3 wat verdoel is. Nog 2 punte by en die telling 24 gaan 24-18 wees. 24-18, Pumas wat stadig maar seker nader kruip. Stadig maar seker nader kruip. 24-18, Pumas wat stadig maar seker nader kruip. Stadig maar seker nader kruip. Hierdie is die finaal van die Curriebeeker Skild vir die onder 21 spanne van die Mpumalanga Pumas wat gasheer speel vanmiddag hier in Middelburg vir die OP Olifante. Baie goed gered daar. Ja, yes. Baie goeie. Baie wat die Pumas daar terugkry. Die manne wat spook om besit van die bal. En dan is die bal wat afgestorm word en hy is uit oor die kantlijn en het is een bal en by die ingooi daar lijn staan vir die Pumas. Ja, en dit is nou baie belangrijk vir die Pumas om die lijn staan te kry en uit hulle gebied te kan kom. Daar is die Rasmus die bal voer en is weer die OP waar hy bal afneem in die lijn staan. Maar dit is die Pumas verdediging wat baie vinnig opskiet. Dan is die OP wat kom het om. Steeds die OP wat kom het om en is nou so 2 meter buiten in die kwartgebied van die Pumas. Dis die OP wat nou vorentoe rolmaal en dan gaan die rolmaal beweging. Goed doen en val op die verdediging. Maar ja, so ek sê die OP speel ook baie goeie rugby. Jy kan sien dis 'n span wat baie langsam speel. En ja, kom ons kyk wat gebeur in die volgende skram. En ek langsam speel. En ja, kom ons kyk wat gebeur in die volgende skram. En ek sien ook baie van die bewegings van die OP is baie goed ingeoefen. Dit is bewegings wat jy kan sien word ingeoefen, maar jy is heeltemal. Definitief baie goed afgerig. Baie goeie skram daar in die Pumas. Baie goeie skram. En dit is die Pumas wat al wegbreek met die bal. En dit is die Pumas wat kom met hom en dit is die Pumas. Hulle volder nou en is binnen in die halfgebied van die OP terug naar die Pumas toe. Dit is Frederiks met die bal en gee daar van nummer 11. En dit is Siabonga en Gubeni wat volder tot diep binnenkant. Diep binnenkant in die kwartgebied van die OP waar hulle steeds voor in die beermaal. Dit is die Pumas wat wacht vir hom. Dan is die Pumas wat weer voor hen toe gaan en hy die bal gewend daar uit hy losgemaal. En dis weer die Pumas, nog een fase wat afgedwong word. Hulle wend die fase ook en dit is nog een fase vir die Pumas. Hulle is nou ernstig op die aanval. En dit is Rasbol Frederik vir die bal voor hen toe so klein steekskopje gee, maar die meneer Matumela het voordeel gespeel. Ja, ek weet nie of dit die beste besluit was van die nummer 10 van die Pumas nie. Maar nog steeds voordeel vir die Pumas, strafskop en hulle gaan punte vat. Soos wat ons gesê het, as jy 'n fout maak in jou halfgebied en jy het 'n skopper in die span soos Jan Joubert, oftewel ook nommer 10, Russell Fredericks, het jy 'n probleem. Of as jy 'n man het in jou span soos Diego Swartz en jy kom in jou halfgebied en jy maak 'n fout en Diego stel paal toe, het jy ook 'n probleem. So al twee kante skopwerk uitmuntend. Ach, ek dink die twee spanne is verrede in die finaal. Ek dink daar is baie goeie pak voorspelers aan beide kante en ook baie goeie agterspelers. So, en elke span se skopper, dink ek ook, doen baie goed. En Marius, ek dink wat vir my so groot voorreg is om vanmiddag hierdie wedstryd ook te bring vir ons kykers en vir ons luisteraars, is die feit dat baie van hierdie jong manne wat ons vanmiddag hier sien speel, gaan wel nog eendag die groen goud kan aantrek. Nee, definitief, en ek dink, dis die platform waar allemaal die geleente krijg, soos ek voorgesê het, en ja, wie weet, binnenkort is sien ons van die seuns, maak nie saak aan wat kant dit is nie, wat die
Suid-Afrika gaan verteenwoordig in die wêreldbeker, wêreldbekers twee van die vanaand. Verseker so, en dit is wat vir my so groot voorreg is om hierdie wedstryd vanmiddag vir ons luisteraars en ons kykers te bring. Telling daar op die bord, OP 24, Pumas 21. Wat het ek gesê, die wedstryd is verby wanneer die vluitjie blaas. As hy eindvluitjie blaas, is die wedstryd verby. En nog steeds, nog einde nie. Ja, dit is so'n wipplank wedstryd. As die OP score, dan score die Pumas net daarna. OP is steeds met 3 punte voor, met 3 minute oor in die wedstryd. Sy eerste helfte. So ja, so kom ons kyk, nog 'n skam op die halflyn. Die kom ons as en dit was die afskop van die OP wat verbrou is daar. Meneer Matubele wat hulle terugbring na die middelkolletjie toe. En dit is die Pumas se Louis de Bruin met die bal in die hand. 'N woelige skramskakel. Dis die Pumas wat loop aan die bal, kyk net hy krag, brute krag en dan sy bal weer terugkom hier vir die Pumas. En dit is die Pumas wat nou gaan met hom. En dit is die Pumas. Siyabonga Ngobeni wat omgedop word net so meter of wat buitekant die kwart gebied van die OP Olifante. Hulle spook om besit van die bal. 'N vuur warm wedstryd op 'n vuur warm middag hier in Middelburg. Dit was die eindste om Gobeni met die bal gekry het en hy skop hom uit. Hy skop hom uit daar aan die oorkant van die veld. Die skeieregter wat gaan staan. So byna tussen die 22 en die doellyn van die OP. Dis waar sy gaan staan met die vlag. Ek het amper vir 'n oomblik gedink daai bal is direk uit Marius, maar die lynregter sê nee. Die assistent skeieregter sê nee, die bal is reg geskop. Ja, ek dink die skeieregter self ook so gedink. Dan sit die eie swart wat moet vinnig skoon maak daar. Hy gee 'n goeie verligting skop en hy jaag die Pumas terug nou tot so byna seker. Amper so in die helfte tussen die 10-3 en die kwartlyn van die OP Olifante waar Lawrence Erasmus hierdie bal gaan ingooi. Is 'n paar name in hierdie wedstryd wat baie voorkom en dit is manne wat ek dink groot naam gaan maak nog Marius. Ek dink aan Diego Swart, ek dink aan Ngobeni, ek dink aan Lawrence. Ja, selfs so nommer 7. Een of nie net een man, hy val so 2 of 3 man om hom plat te kry en die man met krag. Nee, definitief, hy kom elke keer oor die voordelyn. Ek dink een van die gevaar manne in hoop jy kan. Die telling hier in Middelburg in hierdie finaal van die Kribbeker skuld onder die 21s 24 OP 21 Pumas. 'N titaniese stryd hier in Middelburg en Mpumalanga. Dan sit Diego Swart wat die bal gaan uitjaag daar aan die oorkant van die veld en is rustyd hier in Middelburg. 24-21, rustyd telling van hierdie finaal. Dit is die grootte, dit is geskiedenis vir die Pumas, maar dit is die eerste keer wat hulle in 'n finaal speel op hierdie vlak. Ja, en die baie goeie telling vir eerste helfte, ja, definitief die eerste keer op die vlak wat die Pumas in 'n finaal kan speel. En ja, baie so baie mooi dag hier so in Middelburg. En seker van almal wat hier geniet het om dit by te woon.
Dit is rustyd met die telling 24-21. Wanneer die tweede helft begin, is ons terug met julle hier op Supersport Schools. Moenie weggaan nie. Gaan kry iets om te drink, gaan kry iets om te eet en kom terug vir die tweede helft.
Dit is die Karibeker skuldfinaal vir die spanne onder 21 en ons is hier, ons bring hom vir jou direk lewendig hier vanaf Middelburg in Mpumalanga waar die Pumas gasheer is vanmiddag in hierdie wedstrijd. Dit is die Pumas onder 21 wat dan kracht mee teenoor die Opie Olifant is onder 21 span. Hierdie twee spanne wat baie goed in mekaar opweeg. Die telling, rustig telling, wat was 24-21 en dit is... Ons gaan binnenkort gaan die tweede helft aanvang neem hier in Middelburg. By my die hoofuitvoerende beambte van Mpumalanga Rugby, meneer Marius Varensburg. Marius, wat een groot en lekker wedstrijd. Vier warm finaal. Ja, in die 40 minute vir die onder 21 seel competitie wat al voor lê, een naalbuit wedstrijd, denk ek. En ja, ek denk daar so een lichte wind en die Pumas gaan... In die tweede helft speel hulle met die wind van agter. So ek hoop dit kan hulle help om die foto te kry in die begin van die eerste helft. En ek sien dit is Jan Joubert, die binnen center van die Pumas met die bal in die hand. Hy gaan die wedstrijd begin. Hulle wacht net die skeidsrechter meneer Matumela. Hy kyk dat alles reg is daar op die veld. Vier warm wedstrijd, drie punte verskil met rusttijd, 24-21 vir die OP. En dis een lekker lang afskop en dis die Pumas wat baie goed opvolg. Die bal wat nie uitgeskop is nie. En dit is die Pumas wat die bal kry so 3-4 meter binnenkant in die halfgebied. Waar hy nou kom en dit is die buitencenter. Wojela Mokoza wat die bal hardloop, hy word omgedop en is die Pumas vir die bal terugkry. Hulle spook om besit van die bal, al twee die spanne wil rugby speel vanmiddag. Hulle sit hulle lywe, hulle lichame op die spel, alles is in die wedstrijd, dan sit die Pumas wat teruggaan en het is die heel achter daar, Mishak Nzike waar die bal kry, prachtige vat daar, skoonvang, lekker opwindend. Ja, baie opwindend, verbroude kans in die begin van die tweede helft van die Pumas, en is die nummer 10 van die Pumas, Russell Fredericks, wat gaan skop om verligting te kry, en is Jan wat skop in die middenveld af, van die Opie wat die bal vang en hy gaan baie hoogskop gee, baie goed gedoen deur die vleuel van die Pumas en dis 'n lyn staan so 3 meter buitekant die helfte van die Pumas. Lekker vuur warm finaal, dis die Opie wat die bal gaan voer in die lyn staan en die man daar met die bal in die hand is Erasmus, baie interessant sien ek nou, albei die hakkers, albei spanne is Erasmus. Dit is baie interessant, amper soos al twee commentators van Rensburg. Van Rensburg is. Erasmus en Kie, en van Rensburg en Kie, ja, verseker so waar is.
Dis die skeidsregter wat hulle terugroep. En hulle gaan sak vir 'n vaste skram so 2 meter buitekant die kwart gebied van die Mpumalanga Pumas. En ek sien dis daai woelige loeide brein van die Pumas wat hierdie bal gaan voer in die skram. Goeie skram daar deur die Pumas. Dis weer Jan wat die bal kry en hy sit hom op die voet. En hy jaag hulle terug. Dis die OP wat die bal laat spring en dan kry hulle die bal en die man besluit hy gaan hardloop en hy gee nou vir Diego Swart. Diego wat almal sy voete val maar is. Ja, dis 'n strafskop teen die Oostelike provinsie wat die bal vashou op die grond. Wat gaan die Pumas maak? Dis Jan met die bal in die hand. Hy sê hierdie keer hulle gaan vir die hoekvlaggie. En dit is Jan met die bal uitjaag 5 meter van die doellyn. Van die doellyn van die OP Olifante waar die assistent skeieregter met haar vlag aan staan. Weer Erasmus met die bal in hand vir die Pumas hierdie keer. Albei is Erasmus vir die nommer 2 bedig. En die kompetisie in die lynstaande deur die OP baie goed want hulle kompeteer in elke lynstaan en dis die Pumas wat die bal daar oppik. Maar dit is meneer Matimela wat hard op sy vletjie blaas. Ja, dis nou die derde lynstaan wat die Pumas verloor. Dis iets waarna ons moet werk as hulle in die beste wil bly. Baie goeie kans gewees vir die Pumas om te begin met die rolmal beweging, die bal verloor in die lynstaan. Baie goed te doen, die oostelike provinsie, en daar al te steel. Kom ons kyk of die Pumas dalk beter kan konsolideer in hierdie lyn staan. Maar dit is die OP se Erasmus wat die bal gaan voer. Dis die OP wat kom met 'n rolmal beweging daar, maar die Pumas wat omsluit. Hierdie is krag teen krag. Jongmanne met baie krag. Ja, dis dan omgekeerde besit vir die Pumas. Wat weer die besit kry. En dis die twee spanne wat gaan sak vir die volgende vaste skram. En dis hy woelige skramskakel. Hy woelige mannetjie loeide brein wat hierdie bal gaan voer en dit is 'n twee plaasvervangers vir die OP wat op die veld kom. Ja, die plaasvervangers is van Heester nummer 4 en nummer 6, Ruben Dwan, maar dan het hy al gelaat. Ek dink is vuur warm in daai Indian kamer daar voor Marius, verseker. Nee, definitief. Baie belangrike skoon vir die Pumas. Hierdie keer staan hulle vas. De Bruin wat die bal uitkry daar en dan gaan hy af by die agterlyn. En dit is die Pumas wat nou hardloop en vorder met die bal tot diep binne kan die half. Diep binne in die kwart gebied en dis die Puma waar hy bal nie kan vat nie. Ongelukkig. Hy kon nie daai bal vat nie. Daai aangee was bietjie moeilik en dan sit die OP wat dadelik terugkom. Vinnig ingegooi daar oorkant en dan het hulle die bal gevoer en hulle kom terug met hom en steeds die OP met die bal in die hand. Hulle kom nou hier met 'n beweging Marius. En dis 'n man wat daar in die middel deurkom. Die eie swart wat gaan met die bal. Maar hy hardloop hom vas teen 'n muur van pink. Dan sit die Pumas vir die bal terug wen, uitstekende stukkie spel daar. En hier kom hy met die bal. Dis die Pumas, dis pink. Pink en wit. Dis pink en wit. Dit is Ricardo Correa pink. Pink en wit. Dis pink en wit.
Dit is Ricardo Correa wat daar met die bal gevorder het. Hy is ongelukkig met homself die man. Ja nee, baie goeie loopie, ongelukkig die bal het sy hand uitgeval. Nog 'n kans wat die Pumas daar weggooi. Baie woelige man daai Correa, kyk net as hy bal kry en kyk die spoed. Ja, is baie goeie center ook, hy kan ook center speel Correa. En ek sien hy is 'n goeie sewe speler, want as ek kyk na sy aftrap daar toe hy met die bal wegkom, ek dink hy sal baie goed doen ook Marius as ek hom so kyk. Maar dit is 'n vaste skram. Hierdie keer is die vaste skram so meter binnekant die kwartgebied van die Oop Olifante. Daar en dat is die heel agter Mishak Nzike wat terughardloop tot binnekant sy eie kwartgebied en hy buitekant die kwartgebied en hy gee 'n lekker lang skop onder die bal in. Is dit die Oop se heel agter? Wat die bal vat. So tik skop die vorm toe en is die Oop. En dit is die Pumas wat die bal terugwen. In hulle eie kwartgebied, diep binnekant hulle eie kwartgebied. Frederiks vir die bal kry. En dis 'n allemuntige skop van Frederiks. Nou is Diego Swart. Diego Swart is mee, maar die melle wat hard op sy vlekje blaas daar. Marius, dink jy, hier is moeilikheid? Ja, dit lyk asof Jan homself beseer het in die tackle. En dit lyk asof Diego lê, so ja, kom ons kyk. Ek sien daar's 'n geel kaart en dit is Jan wat afgaan. Jan word afgestuur met 'n geel kaart. Lyk my dit is 'n laat loopie daar op Diego gewees, nadat hy geskop het. Ja, definitief, en die skeidsrechter gaan dan die strafskop gee van waar die bal geland het, so moeilikheid vir die Pumas, met dit 14 man. En hierdie wedstryd, hierdie spel wat teruggeneem word tot so 2 meter buitekant die kwartgebied van die Mpumalanga Pumas. Vir die van jy wat pas by ons inskakel, ons kyk hier in Middelburg in Mpumalanga waar dit die finaal is van die Currie-beker skild vir onder 21s. En dit is die Pumas wat gasheer is vir die OP Olifante en hierdie wedstryd wat gespeel word, hierdie finaal in Middelburg by Hoërskool Middelburg se gronde. Dis hy strafskop wat gegee is so 2 meter buitekant die kwartgebied van die Pumas waar Diego Swart wat ook dan die OP se kaptein is wat hy die bal mag staan en hy gaan kyk of hy kan 3 punte byvoeg. So hy is oor die palen, so dit is die eerste punt in die tweede helft die loskakel van die oostelike provinsie, die Diego Swart. En die telling staat op 27-21 met 11 minute speeltyd verstreek in die tweede helft. 27-21, hierdie is die finaal en hierdie is vuurwarm rugby. En as ek so na die punte kyk en ek kyk so na die twee spanne, is hierdie wedstryd eers gewen as die eindvlekkie blaas vanmiddag Marius. Verseker so, want hierdie is 'n typiese finaal. Definitief 'n typiese finaal. Dis nommer 8 wat die bal baie sterk dra, wat die bal van die afskop vat en hy voorde 10 meter verder. Dis weer die Diego wat die bal baie hoog opsit, op die voet sit. Dis die Oopie wat die bal terugwen. Dan is dit die Oopie wat kom met 'n aanval. Dis die Oopie wat nou vorder en is diep binne in die kwartgebied van die Pumas waar daar 'n losgemaal ontwikkel en dit is die skeieregter wat hard op sy vlekkie blaas. Strafskop vir die Pumas. Strafskop vir die Pumas. Baie goeie loopie deur die Oopie. Baie goeie aanvalswerk deur die Oopie. Goeie hande gewees, maar strafskop vir die Pumas. En kom ons kyk wat gaan gebeur. Wat gaan Frederiks maak? Nee, is nie Frederiks nie, dit is Kosa met die bal in die hand hierdie keer.
En dis Kosa wat gaan kyk hoe ver kan hy die OP terugjaag. Die assistent skeidsregter wat gaan staan so tussen die kwartlyn en die 10-3 stiplyn aan die oorkant van die veld. Waar dit die Pumas se bal is om in hierdie lynstand in te gooi. Kom ons kyk of die Pumas se lynstandwerk die springers dalk nou beter gevind word, maar hy is want hulle het 'n bietjie gesukkel in die vorige veral in die eerste helfte se lynstande. Ja, so 'n bietjie van 'n variasie daar van die Pumas om die bal terug te kry. Baie goed gedoen daarso die nommer 1 Nzama om die bal vorentoe te vat. Die Pumas wag vir hom. Dan is dit die Pumas se Louis de Bruin wat die bal op die voet sit. Maar hy skop hom direk uit. Ongelukkig vir Louis skop hy hom direk uit. Die beplanning was baie goed, maar die uitvoer was 'n bietjie probleem. Maar ek dink in die hitte van die stryd is dit 'n ander saak daar op die veld, maar hy is verseker so. Ja, definitief en ek dink die wind speel 'n belangrike rol so die man aan die Puma kans sal seker moet maak. Hulle neem die wind in ag. Dis die OB wat voor die lyn staan gooi hierdie keer. Dis die OB wat omgedop word daar op die 10-3 stippellyn van die Pumas. Waar die OB weer die bal kry en dis Diego Swart wat die bal op die voet sit. En hy gaan kyk of hy die Pumas kan terugjaag. En hy doen so. Hy jaag die Pumas terug tot so tussen die kwartlyn en die doellyn van die Mpumalanga Pumas waar hierdie lynstand gaan plaasvind en dit is die Pumas wat hierdie bal sal moet ingooi. Die Pumas se Erasmus wat hierdie bal gaan voer daar in die lynstand en kom ons kyk of die Pumas dalk nou beter kan van die OP. Dit wys net hoe vinnig hierdie wedstryd is, want dan is ons aan die linkerkant van die veld en dan hier by die Pumas se kant dan kom ons terug na die OP toe en dit is die hele middag, die heel eerste helfte was dieselfde geweest, want hierdie is 'n vuurwarm wedstryd maar is. Ja, definitief die Pumas het die begin van die tweede helfte vir die eerste, kom ons sê 5-8 minute die geleentheid gehad om punte aan te teken en vir sy moment te doen. Hulle is nou weer hierso, so hulle moet seker maak dat hulle die geleenthede wat hulle kry afrond. Die telling hier in Middelburg waar hierdie finaal plaasvind is 27-21. 27-21. In die guns van die OP Olifante, die besoekers daar in die baie wêreld. Laat 'n bietjie op en uit aan die oorkant. Want dit is een van die OP manne wat lê daar. Laat 'n bietjie op en uit aan die oorkant. Want dit is een van die OP manne wat lê daar. Hy lê daar op die naad van sy rug. Dit is altyd vir my baie sleg as om iets so iets sien, Marius. Maak nie saak watter span speel, maak nie saak waar die wedstryd is nie. As 'n ou seer kry en hy lê so stil, dis baie sleg. Ja, definitief, dit lyk asof hy sy been beseer het. Ek weet nie wat 'n nommer dit is wat daar lê nie. Henny. Maar ja, dit lyk nie asof dit te ernstig is nie. Ek weet nie of dit net krampe is nie. Baie skram. So 1-2 meter binne in die kwartgebied, binne in die kwartgebied van die OP. En hierdie skram wat ingegooi word deur die Pumas se Louis de Bruin, 'n woelige, woelige skramskakel. Dan is die Pumas agste man wat al wegbreek met die bal. 'N Lekker loopie wat hy inkry, vorder goed. Terug daar. En dis die Pumas. En dit is die Pumas se nommer 13 wat oorgang. Vuyelwa Kosa wat oorgaan en hy druk 'n pragtige 3 vir die Pumas na baie goeie breekslag daar deur die Pumas daar by die vaste skram wat hy omkom. Hy kom om en hy gaan deur en hy gee hom daar vir hy baie baie goeie senter van die Pumas. Vuyelwa Kosa en hy druk 'n fantastiese mooi 3 vir die Pumas en die telling wat aanskuif. Die verdoelskop wat nog moet plaasvind. 27-26 1 punt. Wat gaan gebeur vanmiddag? Hier kom 'n ding. Die Titaniese wedstryd Henny is 'n baie baie goeie wedstryd om te kyk, 'n baie goeie finaal. En ja, weer eens vir almal wat die vandag gesien baie goeie rugby.
Ek wil ook bijvoorbeeld dat baie dankie sê vir Middelburg Hoërskool, die hoof en personeel, dat hulle hier fasiliteite beskikbaar stel. Dit is een uitstekende venue vir hierdie wedstrijd. Baie, baie lekker plek om te wees en goeie velde, goeie wedstrijd om te kyk. Baie dankie meneer Stronkhorst. Frederiks wat die bal gestel het. Hy gaan kyk of hy nog 2 punte kan byvoeg. Dis die vlakkies wat omhoog skiet. Die telling wat aanskuif nou, Pumas 28, OP 27. En sover my kennis strek as ek terugdink, is dit die eerste keer wat die Pumas voorloop in hierdie wedstrijd, Marius. En dis 'n puntwedstrijd hierdie, dis 'n finaal hierdie. Elke punt tel, hier kom het in. Ja, nee, jy is doodreg hierdie, dis 60 minute verstreek in die wedstrijd. En die eerste keer wat die Pumas voorloop, 20 minute, baie belangrike 20 minute wat wil bly. Die eigen zwart wat afskop. Hy gee hom dip en hy het hom bietjie oorkook, hy het hom bietjie te veel voema daar op die voet gesit. En hulle gaan terug daarop na die middelkolletjie toe waar daar 'n vaste skram beveel gaan word. En dit gaan die Pumas se bal wees om in te gooi. Ja, dis baie interessant hoe rugby is, hè, nie as jy agterloop dan begin die ongedwonge foute. Pumas wat die bal besit het vir die volgende skram en ek dink die Pumas begin oorhand kry in die wedstryd en hopelik kan hulle baie goed doen. Pumas begin oorhand kry in die wedstryd en hopelik kan hulle baie goed doen in die skram wat voorlê. Gelukkig is daar so ligte briesie wat blaas vanmiddag hier oor die veld en hier by ons sit ook. Anister het ons gekook en ek het nou gevra vir Marius of hy terugdink aan Nelspruit of hy nie Nelspruit hoe verlang met hierdie hitte nie. Want as het nie vir hierdie briesie was nie, meneer Van Rensburg. Meneer Van Rensburg, dan is het baie dieselfde as Nelspruit. En dit is 'n strafskop vir die Pumas. Dit is 'n strafskop vir die Pumas. Uitstekende skramwerk daar deur die Pumas. Ja, so ek sê die Pumas het begin oorhand kry in die skrams en dis die nommer 10 van die Pumas wat gaan aanlê paale toe, Russell Fredericks en die punte stand op die oomblik is 28-27. Ons kyk of hy kan oorskop sodat hy kan met 4 punte kan voorkom in die wedstrijd. Hierdie is 'n baie lekker vers skop van die middelkolletjie af. Waar Frederiks die bal gaan stel, wij gaan kyk of hy 3 punte kan byvoeg vir die strafskop. Soos wat ek reeds al 'n hele paar keer gesê het, wanneer jy in die helfte van jou opponent kom en daai opponent maak 'n fout en jy het 'n stelskopper soos Frederiks in jou kant, het jy 'n probleem met daas punte. Ja, definitief, en dit sou die eerste skop wees wat Frederiks skop van 50 meter nie. So kom ons kyk wat maak hy met hom. Daar is sommer doodse stil op die paviljoen ook vanmiddag hier, nadat Frederiks teruggetree het om hierdie bal te vat, en hy tref hom met die regtervoet. En hy is dwars deur tussen die palle, hy is daar en die telling wat aanskuif daar op die telbord 31-27 in hierdie Karibeker skuldfinaal vir onder 21 spanne in Suid-Afrika. In die finaal wat plaasvind hier in Middelburg en Mpumalanga, waar die Pumas dan nou gasheer speel vir die OP Olifante met die telling 31-27 in die Pumas se guns. En dit is Steven Tyler wat die bal daar vat en wil vastmaak vir die Pumas, maar daar is 'n aanslaan en dit is 'n vaste skram wat beveel word. Dis die OP se bal om in te gooi. Een van die facette wat ek dink vandag die Pumas baie mee gesukkel het, dis die afskoppe. Ek dink die oorhand begin kry in die skrams, maar die afskoppe is iets wat ek dink hulle iets waarna hulle gaan werk vorentoe en seker te maak hulle kry die besit terug. Swanepoel wat die bal ingooi en hy wag vir hom agter. Die eie swart en hy gee daar vir sy center De Klerk. De Klerk wat die bal daar gee en dan is dit die Pumas wat
Hulle spook om besit van die bal, maar dit is bal wat terugkom hier aan die OP kant. En dit is Bota daar van die OP wat die bal kry. En daar kom die Pumas wat die bal daar onderskep. Dis 'n bal wat verlore gaan en hy aangee. Dis die Pumas wat die bal kry. Dan is die Pumas wat opvolg hulle dan terug binnekant die halfgebied van die OP. Genade maar dis 'n vinnige wedstryd. Dit is Bani van die OP wat daar wil weerkom, maar hy loop om vast teen die muur van Pink. Skeidsregter meneer Matimela wat daar op sy fluitjie blaas. Strafskop vir die OP. Diego met die bal daar. Hy gaan kyk hoe ver kan hy bal uitskop. Sit hom op die voet. En dit is die assistentskeidsregter wat gaan staan so tussen die kwartlyn en die doellyn van die Pumas aan die oorkant van die veld. Ja, ek dink die agste man het gedink dat Diego die punte moes vat. En Diego wat die kaptein is het besluit hy gaan kan dit toeskop. So kom ons kyk wat gebeur hierna. Albei die spanne verdien om in die finaal te wees, want hulle speel baie, baie prachtige opwinnende rugby. Nee, definitief nie. So ek sê, dit is een baie, baie goeie wedstrijd. En ja, met ek denk iets soos 14 minuten oor, is ons nog allemaal onzeker oor wie die wenner gaan wees uit die strijd. Want albei spanne is nog baie duidelijk in die wedstrijd. Dit is nie alsof die OP uit die wedstrijd is met 4 punte verskil, 31-27. En hierdie is een lijnstaan wat dier die OP ingegooi gaan word, so tussen die 22 en die doellyn van die Pumas aan die oorkant van die veld waar Erasmus hierdie bal gaan gooi. Dis die OP waar hy bal gekry het, maar dis die Pumas wat hou wat hulle het, hulle hou vas meer van die doellyn af van die Pumas waar die OP nou wacht vir die bal om terug te kom, hy gaan af by die achterlijn. Dis die OP. En dis die OP wat omhard loop. Die OP wat omhard loop, die Hela. En die Hela wat die prachtdrie druk daar in die oorkant, in die hoekie. En dit is die OP wat terugslaan met die 3. Die OP wat terugslaan en die telling wat nou aanskuif 32 vir die oostelike provinsie en 31 vir die Pumas met die verdoelskop wat wacht. Ja, baie interessant, tyd daar so 13 minute speeltyd oor, baie tyd nog om te speel, maar ja, die Pumas moet seker maak dat hulle hulle tackles, die one-on-one tackles maak, en baie, baie goeie drie die oostelike provinsie. Marius, as jy nou die coach was van albei kante, kom ons praat eers, jy was die coach nou van die OP, wat sou jy vir jou man gesê in rustig? Ach, ek sou vir hulle gesê dat hulle dieselfde moet doen as in die eerste helfte. En hulle doen ook so, hulle skrim baie goed, hulle draai die bal baie goed, so hal nummer 8. En ek dink die loskakel speel een kardinale rol in die wedstrijd. Hy skop baie goed en hy maak ook baie goeie besluite. En ek dink dis een man wat ons naam nog baie gaan hoor in SA Rugby. Ek praat nie net van provinciaal, nee, ek praat van SA Rugby, Marius. Nee, definitief, hy het al die potentiaal om daar te kan speel. Ek dink as iemand om kan raak sien en om kan optrek om in 'n professionele opset te kom, as dit iemand wat definitief kan baie verder vervat. Maar as jy nou met die Pumas moes praat rustig, sou jy ook dieselfde vir hulle gesê het of sou daar 'n bietjie stukkie ander advies gewees het? Ja, as ek sê as die Pumas moet kyk na die afskoppe en dan moet ook hulle foute verminder. Ek dink dis waar die Pumas vir die oostelike provinsie baie maklike geleenthede gee, maar daar is weer geleenthede vir die Pumas. As weer geleendheid vir die Pumas en die telling wat bly 32-31 een punt verskil met die skop van Diego wat nie daar is nie. Sien, die skop was nie daar nie, 32-31 en dit is die Pumas wat terug is op die aanval. Strafskop vir die Pumas, 5 meter van die doellyn daar van die OP.
Wat gaat hulle doen met hierdie bal? Wat gaat hulle maak? Opwindende wedstrijd. Is Diego wat skop? En dit is die Pumas wat die bal kry. Dis die Pumas in nummer 14 vleel. Liam Adams wat die bal gevat het daar van hy skop af. En dis die Pumas, daar gaat hy met die bal. Vlugvoetig heel achter daar, Mishak Nzike. Mishak wat vlugvoetig daar met die bal in die oorkant van die veld is, waar hy omgedop word. Meneer Matimela wat daar op sy vlijkie blaas, Marius. Baie hanteerfoute in die losgemale, Marius. Ja, definitief. Ek dink ja, albei spanne sukkel so 'n bietjie in die losgemale. Wat gaan die Pumas hier doen? Gaan hulle kantpuntjies skop? Gaan hulle die punte vat? Een punt verskil met so 13 minute, 12 minute, byna 12 minute van hierdie wedstryd wat oor is. Hierdie finaal in Middelburg. Karibeker skuld finaal. Onder die 21s Pumas teen die OP. Pragtige vat daar in die lijn staan deur die Pumas. Nou kom hulle met daai rolmal beweging, Marius. Daai gevaarlike rolmal wat jy gesê het, hulle soveel dinge al gedoen het hierdie jaar. Ja, die rolmal wat val, kry weer die bal die Pumas, pad vorentoe. Dis die Pumas wat nou vorder, hulle is nou so byna daar, so 5 meter van die doellyn af. Van die OP waar hulle steeds spook om besit van die bal, dan is die bal wat uitkom. Dis die Pumas wat amper daar deur is. Die Pumas se Andre Nel wat goed vorder met die bal. Lekker opwindend. Dis die Pumas wat nou daar deur gaan. Kan hulle ontdruk? Wat gaan hier gebeur? Dis opwindend. Dis lekker, dis vuurwarm. Dis finaal hierdie wedstryd. Skuldfinaal, Karibeker skuldfinaal. Dis die Pumas op die aanval. Hulle gaan oorkant toe. En dis die Pumas wat deurgaan en hy druk hom. Dis die Pumas wat deurgaan. Pragtige 3 daar. Ja, baie goeie 3 daar so weer deur Wiehulwe. Koza, baie belangrike skop wat toe lê. Koza wat daar deur is na 'n paar bewegings van die Pumas, fases wat afgedwing is. Hulle kry weer die bal en hulle gee hom af met die agterlyn en Kosa wat deurgaan. Pragtig daar. Nou is dit die Pumas wat voorloop. Hierdie is 'n wipplank. Ek weet nie of ou se sien nie as dit gaan hou nie, want dan is dit die een kant, dan is dit die ander kant. Dis wipplank rugby hierdie. Ja, definitief. En jy kan jou oog van die beste daar afhou. Dis so baie belangrike skop wat toe lê vir Fredericks. Oomblik is dit 4 punte verskil. Genade maar is lekker. Nee, dit is baie lekker nie. So ligte windjie wat blaas. En 32 vir die OP Olifante. En dit is die Olifante se kaptein en loskakel Diego Swarts. Diego wat daai bal nou in die hand het en hy gaan afskort in hulle sporige tyd, Marius. Ja, belangrik vir die Pumas om seker te maak dat hulle keer hierso. Oostelike provinsie is baie gevaarlik met bal in die hand. Hierso. Oostelike provinsie is baie gevaarlik met bal in die hand. Dis die OP wat weer die bal kry. Nou kom hy af by die agterlyn. Die Pumas wat hard beklei vir daai bal, hulle spook vir omkeer besit, maar dit is die skeieregter wat sê hy die laaste sê met die vlekkie, hy blaas hard op hom. Ja, die straf vir Carrera daarso wat met sy hande eers op die grond gaan. Ek sien daar lê 'n man aan die oorkant. Dis 'n man daar op die naad van sy rug. Daar's 2 manne. Lyk my dis krampe, maar dis hierdie hitte. Hierdie windjie wat blaas is nie vir die manne iets nie, want hierdie hitte vat hulle oor. Ja, definitief. Ek dink
as die type velde waar nie op die manne nie so gewoond is nie, ek dink dis waar die krampe van haar kom. Is bietjie swaarder en is ook baie warm. Is 'n lekker gees wat heers hier by hierdie finaal. Dan gaan dit soos 'n kwartfinaal, maar eintlik 'n finaal kwartfinaal wees, want dit gaan 'n groot wees, maar dit gaan definitief 'n groot wees. Die bal wat uitgeskop is daar aan die oorkant van die veld. So 5 meter of wat binne in die kwartgebied van die Pumas. En dit is die OP se bal om in te gooi. Hulle spook om besit waar gaan die bal uitkom, dis wel aan die kant van die OP. Swart met die bal daar. En daar was 'n aanslaan gewees, die manne wat nie die fluitjie gehoor het nie, want amper het hy deurgehardloop nog steeds. Maar dit is meneer Matimela wat sê nee, kom terug. En hy vir hulle vaste skrim. Ja, ongelukkig die oostelike provinsie het bol aangeslaan en belangrik vir die Pumas om goed te doen in die skrim en uit die gebied uit te kom. Daar's 3 minute oor die wedstryd en genoeg tyd vir enigiemand om die game te wen. Een titanische stryd daarvoor in die eenkamer. Hierdie manne vat mekaar, dis vuurwarm. Vuurwarm daarvoor. Lekker rugby. En het is de brein daar met die bal in die hand. Hierdie man is een woelige man. En hy wacht vir die bal. Dan kry hy die bal, hy geef af vir Jan. Jan Joubert om skop. En hy gaan hulle terugjaag. O, jette. En dit is die Pumas wat aanslaan. Een bal wat geantwoord word daar diep binnenkant die kwartgebied, waar die OP die bal kry en dan skop hy terug. En het is die Pumas se man wat die bal wil vat, maar die bal spring daar uit die hand uit, ongelukkig. Maar Marius, hierdie manne, ek glo, die fiksheid gaan nou begin tel. Nee, definitief, met 2 minute oor is daar is 'n baie goeie geleentheid vir die oostelike provinsie, wat daar van die Pumas se kant af hulle gees. Ek dink die fiksheid tel, jy is doodreg hy nie. Die oostelike provinsie wat ook 'n paar veranderinge gemaak het om vasbene op die veld te kry. Hoop om hulle te help vir die laaste 2 minute wat oor bly. Hierdie vaste skram het gaan sak daar so byna op die 10-3 stippellyn van die Pumas. En dit is 'n goeie skram daar van die Pumas. Het jy gekyk uit tweede stoot kom deur en dit is 'n strafskop. Dit was baie nodig gewees hê nie. So ek sê die oostelike provinsie het net gewag om daai bal uit te kry en dit sou baie gevaarlik wees nie. Nou kan die Pumas die bal uitskop tot in die kwartgebied van die oostelike provinsie en daarvan af verder speel met 'n minuut wat oorbly. Hierdie bal word uitgejaag, hulle gaan staan so, ek skat so 5 meter buitekant die kwartgebied van die OP, waar die Pumas hierdie bal gaan ingooi in hierdie lyn staan. Dis 'n 4 punte wedstryd hierdie. Dis 'n baie naalbyt wedstryd hierdie. Dit is 'n finale wedstryd hierdie. Dit is 'n Puma olifante wedstryd hierdie. Ja nee, baie goeie bal daar deur Jakker gekry deur Dries. Pumas was wat beter besig is om te dryf maar. Hulle is diep binne in die kwartgebied van die OP waar hierdie Pumas wag vir die bal om uit te kom. Dan is die Pumas wat ontkry. Hulle gaan vorentoe, hulle gaan steeds vorentoe met die bal. Weer die Pumas, nog 'n fase wat afgedwing word daar. Marius, dis lekker. Weer hulle is nou so byna so 5 meter van die doellyn af van die OP. En daar's 'n strafskop onder die palle vir die Pumas. Ek kan sê dis Spiere Puma Vuma hier in Middelburg vanmiddag.
dis lekker. Die OP wat nie gaan lê nie, maar die Pumas wat vorentoe beer en hierdie finale wedstryd wat 'n titaniese stryd is vanmiddag. Definitief titanies en ek dink dit sal ook die laaste skop wees van die wedstryd met 80 minute speeltyd verby. Dit is die loskakel Rasmus Fredericks wat die bal gestel het, hy is vlak voor die palle. Wat gaan gebeur? Is dit geskiedenis vanmiddag? Geskiedenis hier in Middelburg. 'N bal wat tussen die palle deur is. Die telling wat aanskyk 39 vir die Pumas, 32 vir die OP Olifante. Dit is Diego Swart daar met die bal in die hand. Hy gaan hierdie wedstryd weer begin. Diego vra vir sy manne, as julle reg is, kop hy 'n lekker diep handskop wat hy afskop. En dit is Adams wat die bal kry van die Pumas. Dit is steeds Adams met die bal, dan word hy vasgevat. Die Pumas wag vir die bal. Hulle spook om besit. Dis die skramskakel waar hy bal hoog opsit. Dit speel baie lateraal en hy kom terug op die veld. Kom ons kyk wat gebeur. Dis die OP wat nou daar deur die lyn wil gaan, maar hy word omgedop. Ja, ek dink dit is nog een kans vir die Oostelike Provinsie nog 'n strafskop teen. Diego Swart vir die bal. Met die bal vir die OP uitjaag daar aan die oorkant van die veld, 5 meter van die doellyn af. Van die Pumas in hierdie finaal 5 meter van die doellyn af van die Pumas in hierdie finaal. Ja, dis 'n belangrike skop van Diego, ook 'n belangrike mol wat dink ek voor lê vir die Oostelike Provinsie en vir die Pumas om te keer. Ek dink iets soos 50 sekondes oor in die wedstryd. Se kyk dan na die tellbord op die stadion. Wat gaan staan met die vlag daar aan die oorkant van die veld, so 5 meter van die 10-3 stippellyn af. Waar hy gaan staan met die vlaggie? Dis die eindvlakkie wat blaas, met die Oostelike Provinsie wat kan ingooi in die lyn staan. Dit is die einde van hierdie wedstryd. Dit is geskiedenis in Middelburg. Dit is die Pumas, onder die 21 Pumas wat die Currie Beker skuld finaal wen.